By Breidwaard het ons al heelwat suksesstories gehad deur die jare. Kinders wat teruggeplaas is in families wat vir hulle lief is, waar dit goed gaan. Want dit is altyd hartseer vir ons as kinders nie goed teruggeplaas word nie. Ons is bewus daarvan. Ons kan nie eintlik iets daaraan doen nie. Ons probeer opvolg op 'n manier en ja, ons vra in die gemeenskap of ons sien hulle by die kliniek. Maar 'n paar van ons kinders is al aangeneem deur gesinne oorsee. So is 'n boetie en 'n sissietjie wat nogal hier van De Doorns is, bly nou in Finland. Ek dink nie hulle kan meer Afrikaans praat nie. Hulle is aangeneem deur hierdie Finse egpaar. In Finland kan jy nie by 'n kleuterskool of by 'n in daai grondslagfase skool hou as jy nie 'n meestersgraad het nie, dink ek. So hulle is by so 'n tannie, by so 'n mamma, dis nou hulle mamma. So die gesinne, dit vat nogal baie tyd van hulle. En nadat hulle deur die proses gegaan het van om aansoek te doen vir om 'n kind aan te neem, die kind doen sekere toetse, die ouers doen sekere toetse om daai perfect match te kry. Ja, so ons was baie opgewonde dat twee van ons kindertjies Finland toe is. 'n Ander tweelingdogtertjies, die oulikste dogtertjies, hulle is aangeneem deur 'n gesin in Wellington. So hulle is in Wellington, hulle het nou die dag weer verjaar. Ag, hulle is so gelukkig in hulle gesin. Die gesin het ook drie ander kinders aangeneem en van hulle eie. En dan nou hierdie tweelingkie. Dierbaar, dierbaar. 'n Ander seentjie wat vroeër jare by ons was, hy is aangeneem deur 'n gesin in België. Hulle het 'n dogtertjie aangeneem van Ethiopië jare gelede en toe soek hulle 'n seentjie uit Afrika uit. Maar jonger as hulle dogtertjie, want sy was altyd soos die alfa in die huis. Nou wil jy nie 'n kind bring wat ouer is as sy nie. So toe neem hulle hierdie seentjie aan. Hoor hierso, hy was so opgewonde en hy het net gesê, "Oh, my grootste probleem is om hulle te leer Afrikaans praat." Maar ek dink na 'n maand kan hy nie anders as Vlaams praat nie. Hulle het ook sy naam verander. So ja. En hulle het baie terugvoering weer van hom gegee. Dit gaan goed met hom in die skool. Suksesstorie.